2020 is soortgelyk aan vorige jare. Ons begin met hierdie vloeidiagram met verskillende organiese verbindings en organiese reaksies. Skryf die betekenis van die term hydrohalogenering. Hydro, waterstof. Halo, halogeen. So dit is die addisie van 'n waterstofhaliet, waterstof, hydro, haliet, halo aan 'n alkeen. Kom ons kyk na propeen byvoorbeeld. Ons nommer propeen 1, 2, 3. En as ons die propeen laat reageer met waterstoffluoried, dan weet ons dat die dubbelbinding gaan gebreek word. En die vraag is dan, op watter koolstofpunt daardie waterstof van die waterstoffluoried. Maar Kovnikov se reël sê koolstof 1 het 1, 2 waterstowwe, koolstof 2 het slegs 1 waterstof. Die wat het, sal meer kry. Dis maar Kovnikov se reël. So, daardie waterstof gaan bind aan die eerste koolstof en die fluor aan die tweede koolstof. Skryf die struktuurformule van verbinding Q neer. Nou, jy het so pas met jou vorige vraag die definisie gegee van hydrohalogenering. So daai definisie lei jou. Hierdie vraag staan nie los van die vorige vraag nie. Ons begin met ons 2-chloropropaan en ons weet dit is die produk van hydrohalogenering. So ons kan reeds sê die waterstof haliet was waterstofchloried gewees in hierdie geval. Ons het 1, 2, 3 koolstowwe, met ander woorde, verbinding Q is 'n alkeen met 3 koolstowwe. Propeen. En daar is die struktuurformule van propeen. Watter tipe eliminasiereaksie is reaksie 1? Nou, eliminasie, jy weet daar's 3. Daar is dehydrohalogenering, daar's dehydrasie en dan kraking. Ons het reeds vasgestel dat verbinding Q is 'n alkeen. En dan kyk ons na C5H12 en die algemene formule CnH2n+2. Met ander woorde, daardie is 'n alkaan met 5 koolstowwe. Dit is met ander woorde pentaan. So ons het 'n alkaan aan die regterkant saam met 'n alkeen wat die produkte is van reaksie 1 en gevolglik kan dit net kraking wees. Onthou net weer, ons onderskei tussen termiese kraking, hoë temperatuur, hoë druk en katalitiese kraking waar daar 'n katalisator nodig is soos platinum, maar dit vind plaas by lae temperature. Wat is die molekulêre formule van verbinding P? Jy sien die vrae volg op mekaar op 'n logiese manier. So ons weet, ons pentaan is C5H12 en verbinding Q is propeen. Met ander woorde C3H6, algemene formule CnH2n. En basies, hierdie is dalk nie die korrekte manier om dit te doen nie, ons tel net die twee bymekaar. Ons kry met ander woorde C8H18. En dit is weer eens 'n alkaan en die naam van hierdie alkaan is oktaan. Nou skuif die fokus na verbinding R. Ons weet verbinding Q is propeen. En tydens brominering gaan dit reageer met broom. En tydens brominering gaan daai dubbelbinding gebreek word en die twee broomatome gaan beide bind aan die propeen. Hier het ons dan die struktuurformule van verbinding R, ons nommer van regs af, 1, 2, 3. So dit is 1,2. Daar's twee brome, so dit is dibromo en dit is nou 'n alkaan met 3 koolstowwe, propaan. Vir die hidrolise reaksie moet ons nou die gebalanseerde vergelyking neerskryf deur van struktuurformules gebruik te maak. Ons begin met 2-chloropropaan. Onthou net, hierdie 2-chloropropaan is 'n haloalkaan en gevolglik nie polêr en ons gaan dit oplos in ethanol sodat die reaksie wel effektief kan plaasvind. Ons gaan ook die reaksiemengsel verhit. Nou, die 2-chloropropaan reageer met 'n verdunde sterk basis, natriumhidroksied, kaliumhidroksied, lithiumhidroksied, en dan die produk wat vorm gaan dieselfde wees, maak nie saak watter roete jy volg nie. Die produk wat ons kry is propan 2-ol. Ons sien die chloor word vervang met 'n hidroksielgroep en dan sien ons dat die neuweproduk wat vorm is die metaal kation wat reageer met die chloor. So dit gaan of natriumchloried of kaliumchloried of lithiumchloried wees wat as produk vorm. Alternatiewelik kan ons die 2-chloropropaan vat en ons kan dit reageer met 'n oormaat water. Onthou net weer eens die ethanol. En die produk wat dan vorm in hierdie geval is dieselfde as die vorige keer. Dit is die chloor op koolstof 2 wat vervang word met 'n hidroksielgroep en die chloor gaan dan reageer met die waterstofkation en gevolglik het jy HCl wat vorm as byproduk in hierdie geval. Wat die reaksietoestande betref, moet jy kies, gaan jy opsie 1 of gaan jy opsie 2? Vir beide het jy matige hitte nodig. Maar dan het jy twee roetes. Of jy gaan 'n verdunde sterk basis byvoeg, natriumhidroksied, kaliumhidroksied, lithiumhidroksied, of 'n oormaat water.